Geliefdes, baie welkom by ons erediens vanuit Deuteronomium 16 vers 1 tot 8. Ons is tans klaar met Paasfees, ons het die Paasfees gevier, maar ons is in 'n gedeelte wat baie fokus op die Paasfees en daarom die tema, die Paasfees bevorder gemeenskap. Ons gaan 'n bietjie dieper daarna kyk, deur soos ons gevorder het deur die Bybel te gaan kyk hoe die Bybel alles opbou na Paasfees toe. En wat het ons daarvan leer en hoe dit in die nagmaal weerspieël word. So geliefdes, ons volg dit wat ons in Deuteronomium vind. Daarom begin ons as fotum Deuteronomium 10 vers 17. Die Here jou God, hy alleen is God, die Here, die groot God, die almagtige wat wonderdade doen. Geliefdes, en daarom kom groet die Here ons met sy seën uit Deuteronomium 1 vers 10. Die Here julle God het julle baie laat word, en nou is julle net so baie soos die sterre van die hemel. Nou geliefdes, hierso kan ons sien hoe dit wat die Here vir Abraham beloof het, die belofte is vervul, gaan nog steeds aan. So ons kan die liefde van die Here daarin raak sien, en die getrouheid van God aan sy beloftes. Geliefdes, kom ons sing saam, God is liefde. Geliefdes, as wetgedeelte lees ons Eksodus 20. Nou, Deuteronomium het sy eie weergawe van die 10 gebooie. Maar ek wil hê dat ons daarby bly by Eksodus 20, want wat gebeur is as ons dit elke week lees, dan begin dit deel raak van ons kennis, of mens kan dit baie beter onthou so. So ek hou by dit wat Eksodus 20 vir 'n ruk lank, ek wil graag hê dat jy dit op 'n stadium sommer kan opsê. Aangesien ons al gesien het hoe belangrik die wet van God is in ons geestelike groei en vir ons om 'n effek te hê op 'n gemeenskap, hoe belangrik dit is, en ons sal ook vandag sien hoe belangrik dit is. So ek lees vir ons Eksodus 20 as wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken die kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou
wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. En op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie sy slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, kom ons sing saam. Voel jy soms of die Here te ver is, dan voel jy soms of die Here te ver is, twyfel jy soms aan God se bestaan. Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees oral met jou sal gaan. Jesus sê, hy kom weer, hy kom by die hemel neer, met kassei en geskaap, kom hy al sy mense haal. Voel jy soms of die Here te ver is, twyfel jy soms aan God se bestaan. Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees vooral met jou sal gaan. Deur sy woord weet ons Jesus gaan terugkeer na die wêreld met alles daarin. Wat gebreek is, sal Jesus kom heel maak. Deur sy woord weet ons alles maak sin. Hoe slag waai die wind met die glimlach van 'n kind. Maak jou los van die kwaad, dis jou Skepper wat praat. Voel jy soms of die Here te ver is, twyfel jy soms aan God se bestaan. Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees oral met jou sal gaan. gaan ek vir ons voort met gebed en dan lees ons die woord Deuteronomium 6:10 vers 1 tot 8. Ons almagtige Vader, weer baie dankie dat U vir ons weer herinner het met die Paasfees, Heer, U gewys het van U groot liefde vir ons, weer U liefde wat daarin bestaan dat ons vry word van die sonde, dat ons nie meer slaaf van die sonde is nie, maar vrygemaak word daarvan. Weer 'n herinnering dat Heer, U seun gestuur het om vir ons sondes te betaal, dat dit slegs die bloed is wat U gesien het aan die deure, dat U ons vrygespreek het van U oordeel. Weer ons wil U dank vir die vryspraak wat U vir deur U seun vir ons gegee het. En Vader, daarom nie net die vryspraak nie, maar ook die heiligmaking, dat U ons al hoe meer vrymaak van die sonde en op hierdie manier laat groei in die geloof. Weer ons bid dat ons net soos die volk wat 'n lig was vir die wêreld, wat deur hulle lewenswyse, deur hulle gehoorsaamheid aan U, die wêreld op hierdie manier verander het. En ons dankie dat ons ook as Nuwe Testamentiese gelowiges kan deel daarin. Weer ons vra dat U ons sal help, veral wanneer ons die woord lees vandag, Heer, dat ons dit sal verstaan en sal gaan toepas in ons lewe, dat dit nie net by ons verbygaan nie, Heer, maar dat dit in ons harte ingaan en ons tot gehoorsaamheid dryf. Weer ons dankie vir alles wat U vir ons doen. Weer ons bid so dat U sal wees met ons land. Heer, ons sal voorsien alles wat ons nodig het, maar Heer, ons het hierdie hinkering dat ons weer bekend sal wees as 'n Christen nasie, 'n nasie wat lief is vir U, Heer, en
wees ons tog so genadig dat U dit vir ons sal gee. Weer ons loof en prys U vir alles wat U vir ons doen en wie U vir ons is. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Geliefdes, die gedeelte wat ons lees is Deuteronomium 16 vers 1 tot 8. En dit is weer 'n herinnering. Deur al die boeke wat ons gelees het, is daar 'n verwysing na die Paasfees toe. En daarom uit Deuteronomium wat ons leer in die Paasfees, dit is weer herinnering. Wat onthou, hierdie is nou baie jare na die tyd wat Deuteronomium vir ons gee, omtrent 40 jaar na die tyd. En daarom is die Paasfees nie meer iets wat die eerste generasie onthou nie. Dis nou 'n volgende generasie wat hierso is, wat nog steeds die Paasfees moet vier, alhoewel hulle niks deel daarvan gehad het nie. Hulle was nie daar toe die Paasfees ingestel was en wat alles gebeur het nie, maar hulle moes dit onthou. En hulle moes alles gedoen het wat hulle voorouers gedoen het, nie omdat dit nog nodig was nie, maar as 'n herinnering aan waardeur die vorige geslag gegaan het. So ek lees vir ons Deuteronomium 16 vers 1 tot 8. Onthou die maand Abib en vier die Paasfees tot eer van die Here jou God. Dit was 'n nag in die maand Abib dat die Here jou God jou uit Egipte laat trek het, op die plek wat die Here sal kies om sy naam daar te laat woon. Moet jy uit jou kleinvee of grootvee die Paasoffer vir die Here jou God bring. Jy mag nie brood of suurdeeg in eet nie, maar 7 dae lank moet jy ongesuurde brood eet. Dit is brood wat herinner aan jou swaar kry, en jy moet jou lewe lank dink aan die dag waarop jy uit Egipte weg is. Hoe jy haastig daar weg is. 7 dae lank mag daar in jou hele gebied geen suurdeeg wees nie. Daar mag nie van die vleis wat jy op die eerste maand aand offer, tot die volgende môre toe oorbly nie. Jy mag nie die Paasoffer bring in enige van die woonplekke wat die Here jou God vir jou gee nie. Jy mag dit net bring in die plek wat die Here jou God sal kies om sy naam daar te laat woon. Daar moet jy die Paasoffer bring in die aand, teen sononder, want julle het in die aand uit Egipte uit weggetrek. Braai en eet dit in die plek wat die Here jou God sal kies. Gaan dan die volgende môre terug huis toe. 6 dae moet jy dan nog ongesuurde brood eet, en op die 7de dag moet julle tot eer van die Here jou God saamkom. Op hierdie dag mag jy geen werk doen nie. Geliefdes, tot sover die woord van die Here. Kom ons gaan oor na die prediking. Geliefdes, die tema vandag, die Paasfees bevorder gemeenskap. Nou as dit praat, wat bedoel ons met gemeenskap? Gemeenskap, weet, as 'n mens met mekaar kuier, of mens doen dalk besigheid saam, of ons werk saam, as dit dalk 'n goeie verhouding is, nee, dan noem ons dit gemeenskap. Enige verhouding wat ek met iemand het ek met hom gemeenskap. Dis hoekom ons praat van 'n gemeenskap. Dis mense wat in 'n verhouding staan met mekaar. Maar omdat ons nou gesê het, ons gaan halfpas deur die Bybel, nee, ons gaan nou oor 2 jaar deur die Bybel lees, as senior groep, en dit is ons nou op eintlik 'n vreemde plek vir my hierdie tyd van die jaar. Gewoonlik toe ons nou 'n jaar gevat het om deur die Bybel te lees, was ons elke jaar hier in Paasfees se tyd op dieselfde plek. Hierdie jaar is ons nou in Deuteronomium, en dit is eintlik vir my wonderlik, want dit is nou so 'n bietjie van 'n nuwe plek, en ek het nou gedog, het gaan maar dieselfde wees, maar daar is nuwe insigte wat ons kry vanuit Deuteronomium, wanneer dit kom by die Paasfees. En daarom wil ek graag daarna kyk, en hoe ons gaan daarna kyk is die Paasfees, vanaf dit ingestel is in Exodus, die nag toe hulle weggetrek het uit Egipte, het dit oor die tyd ontwikkel. Onthou, as ons na die Bybel kyk, leer die volk en die wêreld leer God al hoe beter en beter ken, tot dit opbou na Christus toe, en hoe ons ook nou, wag vir sy terugkoms, en ons leer die Here beter ken. Nou, so ontwikkel die idee van Paasfees en die betekenis daarvan, en daarom wat ons gaan doen, ek gaan so boek vir boek deurgaan, en gaan kyk na wat elke boek daarvan sê, en die unieke bydrae wat elke boek daarvan het, en dan uiteindelik sluit ons af met die nagmaal, hoe dit saamgetrek word, en al hierdie idees in die nagmaal.
So geliefdes, daarom kyk ons na die volgende 2 punte. Die eerste een, die Paasfees bou op na die nagmaal toe. En dan die tweede een, alles toegepas op die nagmaal. En ek hoop dat soos wat ons weer die nagmaal sal vier, dat u herinner sal word altyd aan alles wat hierso saam. Dis eintlik maar goed wat ons altyd sê, maar nou is daar so praktiese toepassing daarvan, as ons sien hoe die volk dit beleef het in hulle direkte omgewing. So geliefdes, kom ons begin met die eerste punt, die Paasfees bou op na die nagmaal toe. Geliefdes, as ons begin by Genesis, as ons net weer kan onthou wat Genesis gesê, die eerste helfte van Genesis gaan oor die skepping tot by Noag en alles wat daar gebeur het, en toe sien ons vir Abraham, Isak en Jakob en Josef. Die res van die, tot by res van die 40 verse gaan oor die, oor hulle, en Josef was eintlik die rede hoekom hulle Egipte toe gegaan het, en daarso bly hulle vir 430 jaar, voordat hulle dan verlos word vanuit die slawerny. Nou Exodus wys vir ons hoe die Farao geweier het. Hy wou nie laat gaan het nie. God het hom hardkoppig gemaak, want God wou deur die 10 plaae vir die wêreld gewys het sy mag en sy krag. En met die 10de plaag was by al die vorige plaae het die Here gesê, luister maar, hy gaan julle nie laat gaan nie. Hy gaan hardkoppig bly. Met die 10de plaag sê die Here, maar hierdie keer sal hy julle laat gaan. Want wat ek gaan doen, ek gaan die doodsengel gaan kom en hy gaan al die eersgeborenes van mense en diere kom haal en so gaan daar groot gerou wees in Egipte en dan gaan die Farao sê julle moet gaan, hy gaan julle eintlik wegjaag, het daar gestaan. Maar jy kan dien die seer en die pyn wat daar by was. Maar dan sê die Here, vir sy oordeel is dit wat kom. Maar hy gaan vir die gelowiges, gaan hy sê, maar hierso is 'n offer wat julle kan bring, en dan is daar 'n hele ding wat hulle moes gedoen het met die jaar oud lam sonder gebrek, en dan moes hulle die bloed gevat het van daardie offer, en aan die deurkosyne gesmeer het van hulle, en wanneer die doodsengel daar sou kom, sou hy die bloed gesien het, aan die deurkosyne, en dit sou gemaak het dat die oordeel nie oor daardie familie gekom het nie, oor daardie gesin. Nou, eerste ding wat ons daar sien, dit was 'n familiegeleentheid. Die familie moes hierdie offer geëet het en hulle moes reg gewees het, die gordels vasgemaak, hulle skoene aan die voete, want hulle moes gereed gewees het om te vlug. Nou, Nuwe Testamenties sê die Here, hy bevry ons van slawerny en ons moet amper wegvlug van die sonde af, want die sonde is dit wat ons slawe maak en daarom, soos wat hulle moes reg gewees het om uit Egipte uit te vlug, uit slawerny uit weg te gaan, so moet ons ook, moet die Paasfees ons herinner aan ons gereedheid om weg te vlug van die sonde af. En ons sal sien hoe die nagmaal dit vir ons baie duidelik maak. Maar so gebeur dit, die doodsengel kom en hy sien dit aan die bloed, aan die deurkosyne. Maar dan hoor mens baie keer dat mense sê, ja maar, in die Ou Testament was dit gehoorsaamheid, hulle moes gehoorsaam gewees het, en in die Nuwe Testament is net geloof. Nou geliefdes, is basies dieselfde ding. As jy net prakties kan dink daaroor, die mense wat Moses geglo het, toe hulle hoor hiervan, en hulle glo deur, dan het jy prakties gesien hoe hulle gehoorsaam was, hulle het die bloed gesmeer. So geloof en jou gehoorsaamheid is dieselfde ding. Nee, die wat nie geglo het nie, was nie gehoorsaam nie. Die wat geglo het, was gehoorsaam. Dieselfde met ons vandag. Die wat glo, sal nie anders kan as om gehoorsaam te wees nie. En die wat nie glo nie, sal net verder volhard in sonde soos voorheen. Nee, ons almal het 'n pad waar ons stap soos die volk ook. Hulle is heilig gemaak deur hulle reistog na die beloofde land en so word die gelowiges ook. Maar gehoorsaamheid, jy kan dit nie losmaak van geloof nie. Nou geliefdes, as ons dan verder beweeg na Levitikus toe, so ons het Levitikus, maar daar gebeur dit raak 'n jaarlikse instelling. Dis die boek waar hulle nou die wette gaan ontvang en dan is daar 'n vreeslike sterk beklemtoning van die heiligheid daarvan. En die heiligheid van God, onthou julle die klimaks amper van hierdie boek was, waar Aaron en sy seuns, hulle was reg om die offers te bring, die seuns gebruik ongeoorloofde vuur, hulle wil 'n show gemaak het basies hiervan, en dan kom vuur uit die hemel en verteer
twee van Aaron se seuns. So daar was 'n klem daarop, die volk moes besef het, hier is nie net offers nie, hulle doen dit vir die Here, dit is heilig, uiters heilig. En dit is wat vir ons baie sterk daar by uitkom. En dit was 'n groot gedeelte daarvan, onthou die heiligheid, en dan ook die Sabbat, nee, wat hulle moes gehou het, daarmee, en waaroor het gegaan het, hulle mag nie gewerk het op daai dag nie, so hulle volle aandag moes op God gewees het. Dit gewys na hoe God gedien moet word, nee, dat daar aandag op hom moet wees, en dis 'n heilige gebeurtenis. Toe kom ons by die volgende boek, en dit is Numeri. Ons bietjie hierdie jaar Numeri, want omdat ek nou nie hier was nie, het ons bietjie Numeri nie so diep daarin gegaan nie. Maar by hom is daar vir my amper, dit was amper asof hierdie boek vir my die meeste insig gegee het oor die Paasfees. Want Numeri is 'n boek wat hierdie klomp name het en geslagregisters, en die volk is getel. So 'n sensus, jy kan nou dink met 'n sensus, dis lekker die eindproduk wat 'n mens kry, maar tussenin hoor jy van getalle hier en getalle daar, en name hier en name daar, en dan baie keer, dan dink mens, wat op dese aarde het hierdie betekenis vir my, want jy lees 'n naam en 'n naam en 'n naam, sê maar daai naam beteken vir my niks. Nee, en dan wonder mens, maar tog, as jy mooi gaan kyk en gaan kyk wat is die betekenis daarvan, dan sien mens dat dit eintlik een van die mees insiggewende gedeeltes is. Nou, waaroor het dit gegaan? En dit het my eintlik getref dat dit amper direk te doen het met die Paasfees. Want wat het gebeur? God het gesê, gaan tel nou die volk. En as jy bietjie dieper in Numeri lees, dan sê jy sien die rede hoekom hulle die volk moes gaan tel het, was God het gesê met die Paasfees het hy die Israeliete se eersgeborenes gespaar. So elke eersgeborenes, omdat God hulle gespaar het elke eersgeborene nou aan God behoort. En wat dit beteken het om aan God te behoort, is dat daai mense moes hulle volle lewe aan God gewy het. Hulle moes hom gedien het, dag na dag was dit hulle werk. Hulle het nie grond gekry nie, hulle het niks gekry nie. Nou, wat die Here toe nou met Numeri sê, is dat die Here vir hulle sê, luister, in plaas daarvan, dat ek elke eersgeborene uit elke familie vat, gaan ek die Lewiete, die hele stam, Lewiete, gaan ek my priesterdom maak. Hulle gaan my priesters wees. So, daarom moes hulle die volk gaan tel het. So hulle moes nou gesien het, hoeveel families is daar? So vir elke familie moet daar 'n Lewiet wees, wat daai familie verteenwoordig. Nee, so hierdie het letterlik 'n priesterdom geword. 'n volk van priesters, want elke gesin het basies 'n priester gehad, wat God moes verteenwoordig het in daardie gesin. Dit was 'n absolute toegewyde, en in Numeri, in Handelinge, toe die Heilige Gees uitgestort is, toe word dit ook 'n realisering dat dit 'n volk van priesterdom geword het, om op hier op die aarde vir die Here te leef. So die absolute toegewydheid daarvan, en na die Paasfees, dit is wat die oorsaak is vir hierdie gebeurtenis. Dit was die eerste ding. Dan 'n tweede ding wat ons sien uit Numeri, as mens al hierdie name lees, dan wonder mens hoeveel, jy weet, as jy nou ooit Bybelverspreiding gedoen het, nee, en jy weet, elke Bybel het 'n gewig aan, elke Bybel het 'n grootte, en jy wil soveel as moontlik Bybels na 'n sekere plek toe vat, dan dink jy, dis onekonomies. Al hierdie name, hoekom haal ons nie al daai name uit nie? Dan is die Bybel bietjie ligter en is bietjie kleiner, en dan kan ons meer in die wêreld versprei. Maar dan besef mens, die feit dat God nog steeds daai name in die Bybel hou, wys dat dit belangrik is. Nou, wat is jy weet, wat beteken dit vir ons? En God wys, dis nie net die volk kollektief, as 'n geheel, wat vir hom belangrik was, die effek wat die volk gehad het, maar ook die individue in dit. Hy noem hulle op die naam. Nou, dis nie elke liewe persoon nie, maar daar was 'n verteenwoordiging vir elke gedeelte, en dan het hierdie mense spesifieke werk gehad. Julle groep mense doen dit, en julle groep mense doen dit, en julle groep mense doen dit. So, almal was belangrik vir die Here in die volk, en elkeen het sy werk gehad as deel van die volk. So, die Here wys is nie net die kollektief kyk hy na die volk nie, maar hy kyk ook individueel na die volk. Nou, wat toe nou gebeur het, is
in Numeri is die volk is getel, alles is ingerig, die tent van ontmoeting, wie dit vervoer en wat. En toe loop hulle na die beloofde land toe. En was toe nie so lank nie, voordat hulle daar was nie. Toe kom hulle daarso, na 40 dae, en toe gaan die volk en hulle sê, as jy nou Deuteronomium deurlees, dan sien jy dat die Here sê, of die volk het vir Moses gesê, stuur vir ons spioene in, dat ons eers gaan kyk, wonder dit was dalk waar hulle fout gemaak het, alhoewel dit deel was van God se soewereine plan, maar die 10 spioene gaan toe in, en net 2 van daai 12 ingestuur, 2 van hulle, Joshua en Caleb, hulle sê, met die hulp van die Here sal ons dit doen. Die ander 10 begin stories versprei, en sê, nee, ja, ons is soos springkane, teen daardie ouens is reuse, en daar begin die hele volk twyfel, en kom in opstand tot met Moses, en daarso sê die Here toe nou, goed, nou gaan julle weer gaan stap, en vir elke dag wat julle reeds in die woestyn was, gaan julle jaar in die woestyn wees. So 40 jaar gaan julle nou gaan stap deur die woestyn, dat julle kan leer om my te vertrou, en dat julle dat die volgende generasie sou toe nou kom, en die wees wat in die beloofde land ingaan. En weer eens, daai 10 spioene, daai 12 spioene het 10 uitgesterf, en net 2 het die volk ingelei, wat toe nou Joshua en Caleb was. Nou, en dan kom ons by Deuteronomium. Nou Deuteronomium, na daai 40 dae in die woestyn, 40 jaar in die woestyn, kom hulle weer voor die beloofde land, en dan sê die Here, hierdie woestyn, was dit eintlik maklik, daar is die afgode nie, daar is die verleidings nie, baie makliker om gehoorsaam te wees daar, maar nou gaan hulle in die beloofde land in, en daarso is vreeslike afgode, en klomp verleidings, wat hulle daarso gaan vind. So die Here sê, nou moet julle weer herinner word aan die 10 gebooie, en julle moet dit weer verfris in julle harte, en dan gaan julle in hierdie beloofde land ingaan. En dis dan waaroor dit gaan, is weer 'n voorlesing van hierdie 10 die gebooie van die Here, sodat hulle daar kan ingaan. Nou geliefdes, die wet sou dit gewees het wat die volk maak of breek. Want as hulle gehoorsaam gebly het aan die wet, dan sou hulle in Kanaan vir mense gewys het wie God is. En sou hulle die gebooie verbreek en ongehoorsaam wees dan sou hulle net soos die ander volke gelyk. Hulle sou glad nie anders gewees nie, hulle sou nie meer heilig gewees het nie, en hulle sou nie hulle doel vervul het nie. Want een ding wat ons moet verstaan, God het nie net die volk verlos om te gaan in gemak bly daarso in Kanaan nie. Hy het hulle daarso gaan plaas om sy verteenwoordiger te wees, nee, om vir volke te wys. As jy nou gaan kyk waar Israel geplaas is, dit is sentraal van die wêreld, in die bekende wêreld vandag. Almal moes daardeur beweeg het om handel te dryf met ander lande, en so, hy's baie sentraal geplaas, en daarom moes hulle deur die wette onderhou, moes hulle vir die wêreld gewys het, wie God is, en wat 'n lewenswyse behaag God. En solank as wat hulle gehoorsaam was aan die wet, sou hulle dit doen, en solank as wat hulle ongehoorsaam gewees het, het hulle heeltemal hierdie doel gefaal daarin. So, daarom was hierdie wet was sentraal van dit, en dis hoekom hulle weer herinner moes word, en moes besef het, maar dit is wat gemaak het, dat hulle hierdie doel sou uitgeleef het. Nou geliefdes, en daar is spesifieke fokus op die 10 gebooie, nee, en hoekom ek dit wil sê, en ek wil net weer so deur dit gaan, voordat ons by die nagmaal uitkom, net weer vinnige herinnering oor, jy weet, wat die wette is direk oorgedra, en die rede hoekom ek dit doen, na die Nuwe Testament, die rede hoekom ek dit doen, is baie keer aan, raak mens partykeer, en ek hoop, daar's van julle wat opgewonde sal raak, om hierdie goed deur te lees, dan lees mens baie keer van hierdie verskriklike wette, en offers wat hulle moes gebring het, en die reinigingswette, en goed wat ons nou nie vandag meer doen nie, en dan wonder mens, moet ons dit nou nog doen, en in ons vorige preke het ons gewys die relevantie daarvan, wat ons nog steeds vanuit al die wette leer, maar ek gaan net weer so vinnig deur om te wys, hoe is dit nog relevant tot ons lewe vandag.
Nou, ek lees vir ons Deuteronomium 5, en dit is die 5de gebod, of die 5de gebod in Deuteronomium 5 vers 16, daar staan, eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê, en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Die 5de gebod. Nou kyk hoe praat Paulus oor hierdie gebod. Hy sê, ja, Efesiërs 6 vers 1, kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder is 'n baie belangrike gebod, en daar is nog 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe hier op aarde. So net weer herinnering, nee, ek weet ek noem hierdie een baie. Here wys, nee, daar's 'n gebod en daar's 'n belofte aan hierdie gebod. En dit is dat met jou goed mag gaan in die land en nou wil ek het in vorige preke dit uitgewys, daai as gelowige kinders, nee, so gelowige ouer, ons het net nou gesê, geloof sal voorkom in dit wat jy leer en dit wat jy jou kinders leer, so gelowige ouer sal sy kinders die 10 gebooie leer, en so, jy moet gehoorsaam wees aan daardie ouers, en vir ouers is dit 'n oproep om gelowig te wees, deur die wet te leer en dit te doen, en kinders is die belofte aan daai, wees gehoorsaam aan jou ouers, en dit sal met jou goed gaan, en jy lang lewe in die land wat die Here jou God aan jou gee. En dan, so dit is met die 10 gebooie, maar dan die ander gebooie oor die eetgewoontes, byvoorbeeld, sê die Here in Markus 7 vers 19, en dis op 'n stadium waar die disippels met ongewaste hande eet, en dan die Fariseërs het 'n probleem daarmee, en dan staan daar vers 18 tot 19. Hy sê toe vir hulle, so, dan verstaan julle dit ook nie. Begryp julle nie dat niks wat van buite af in die mens ingaan, hom onrein kan maak nie, omdat dit nie in sy hart ingaan nie, maar in sy maag, en daarna uit die liggaam uitgaan. Daarmee het hy alle kos rein verklaar. En geliefdes, dis die oomblik wat God gesê het, maar nou alle kos is rein, want hulle moes verstaan het, dit was nie net fisies dat hulle rein moes eet nie, dit nie daaroor gaan nie, daaroor gegaan dat jou hart moes rein gewees het, so niks wat ingaan maak jou onrein, maar dit wat by jou uitkom, jou woorde, die manier hoe jy praat, en die haat wat jy daarmee uitvoer, en dit is wat jou onrein maak. So, hulle moes verstaan het waaroor dit eintlik gegaan het, en waarna dit verwys het. En dan oor die Sabbat en die feeste, Kolossense 2 vers 16, hoe dit vervul is, ek lees vir ons, daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet en drink nie, of dat julle die jaarlikse feeste of die nuwe maansfees of die Sabbatdag moet vier nie. Dit is alles maar net 'n skaduwee van wat sou kom. Die werklikheid is Christus. So al die feeste en die Sabbatdae en so aan, het daaroor gaan, en onthou, die Sabbat het baie keer daaroor gaan, dat hulle vir 'n hele jaar nie moes gewerk het nie, baie keer, jy weet so, daar was baie strenge reëls rondom dit, elke 7de jaar moes hulle, byvoorbeeld nie gewerk nie, goed, en dan, sê dit maar, luister, daai goed was net 'n skadubeeld, die offers, goed, was net 'n skadubeeld van die werklikheid wat sou kom. Nou as jy dink aan 'n skaduwee, ons het dit vorige preke ook gesê, kan ek uit 'n skaduwee, gaan julle iets van my kan sien? Ja, 'n vorm, maar baie, daar's 'n limiet, nee, dit is baie beperk. So, jy gaan nie my karakter nie, jy gaan baie min van my sien. So net so was hierdie offers en goed, dit was absoluut net 'n skadubeeld van Christus. Toe Christus kom, toe leer ons hom ken. Nee, en die volle godheid van God kom op hom, en ons leer die Here deur Christus ken. So, die offers was baie beperk, en Hebreërs sê dit kon nooit 'n hart van klip regtig verwyder het nie. Dit was slegs deur Christus dat God die hart van klip verwyder en 'n hart van vlees gee. So geliefdes, en dan net weer iets wat ek maar altyd sê, nee, die 10 gebooie is dit waarmee Jesus sy bediening begin. Matteus, sien ons hoe hy die 10 gebooie begin, en dan aan die einde van sy bediening kom hy weer en hy sê, luister maar, daar gaan tye kom wat mense se ontzag vir die wet gaan verval, en as gevolg van hulle
ontsag wat verval, en staan, sien jy daar gaan oorloop volg en al goed. Ek lees dit weer vir ons Matteus 24 vers 11. Daar sal baie valse profete kom, en hulle sal baie mense mislei. Omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde baie verkoel, maar wie tot die einde toe volhard, sal gered word. Sien, tot die einde toe sal hierdie relevant bly, die 10 gebooie. En as ons sien die chaos wat in die wêreld is as gevolg van 'n minagting van die wet, tye waar mense dit gerespekteer het en lief was daarvoor, sien ons hoe daar vrede kom in die wêreld en en dan lewe moontlik raak op die wêreld. Mense steel nie by mekaar nie, hulle lieg nie vir mekaar nie, hulle doen eerlik besigheid, hulle respekteer mekaar se verhoudings en hulle huwelike en goed, en dit is wat lewe moontlik maak op die aarde. So geliefdes, 10 gebooie baie relevant. Die ander dinge was skadubeelde en dit was afbeeldings van Christus wat sou kom. Nou, as ons nou verder gaan met die wet, al hierdie wette was altyd daar in Israel, het daarvan geweet, en toe in Handelinge, met die uitstorting van die Heilige Gees, toe is daar 'n ware besef van waaroor die wette gegaan het. Al die wette wat deur ons nou gelees het, in Levitikus en Numeri, het alles daaroor gegaan, dat God gewys het, dit is wat liefde is. Nee, en die versorging van die armes, die reinigings wat hulle moes gedoen het, sodat hulle nie 'n gevaar was vir mekaar, met siektes en goed nie, het alles daarop gekom, dat hulle moes lief wees vir mekaar. En dis toe hulle werklik besef, kom ons is lief vir mekaar, en dis hoekom hulle almal het alles verkoop wat hulle gehad het, en vir mekaar begin uitdeel, en ons sien dit die eerste keer, juis ook met, in Exodus, wat toe God manna gereën het, toe het elke gesin begin optel, maar party het meer opgetel as wat nodig is, wat hulle kon eet, en party het te min opgetel, en dis hoekom hulle daar ook vir mekaar weer gegee het, dit gemeet het, en vir gesinne gegee het volgens sy behoefte, en die wat te veel gehad, nie te veel gehad, die wat te min gehad, nie te min gehad nie, en daar sien ons dit vir die eerste keer in Handelinge, begin hulle dit weer te doen, hulle verstaan waaroor die wet werklik gegaan het. Nou geliefdes, die kerk was nooit weer so perfek nie, soos wat ons nou begin, die kerk al hoe meer versprei het, begin amper al hoe meer probleme kom, soveel so dat party kerke moes vermaan geword het, Efesiërs, Korintiërs, word daar gesê, dit gaan so goddeloos in daai gemeente, dat die heidene selfs 'n afskeid het in julle, en daai was 'n perfekte beeld van die kerk. Nou, net soos Jesus ook vir ons die perfekte beeld is, ons weet ons gaan nie daarby uitkom nie, maar ons moet 'n strewe hê, om al hoe meer soos Jesus te word. En so was hierdie perfekte kerk ook vir ons gegee, en alhoewel ons daarna strewe, en ons weet ons nie noodwendig dit, of ons dit nooit sal kan bereik nie, is dit vir ons 'n maatstaf, waaraan ons onsself kan meet, dan begin mense agterkom hoe sondig ons is, wat ook baie nodig is, want hoe meer jy jou sonde besef, hoe meer is jou dankbaarheid, en hoe meer weet jy het Christus nodig, en hoe meer besef jy het die Heilige Gees se werk in jou nodig. So geliefdes, nou kom ons by die nagmaal, dis nou waarmee ons afsluit, hoe al hierdie dinge wat ons nou geleer het, gesien het, weer in die Ou Testament, hoe dit saamgetrek word in die nagmaal. Nou, die dag, die volk het aangehou om hierdie nagmaal, of hierdie Paasfees te vier elke dag, of elke jaar, en toe Jesus in sy tyd, die dag toe hulle daai nagmaal, daai Paasfees vier, waar hulle weer die lam geoffer het, daai dag, toe stel Jesus die nagmaal in, en hy wys vir hulle, waarna toe het hierdie goed eintlik gewys. Toe word die Paasfees ingestel as die nagmaal, en julle onthou, dit was 'n familieding. Nou, Jesus sit met sy 12 disippels en wys vir hulle, maar net soos 'n familie mekaar liefhet, en baie keer streef ons na hierdie liefde in 'n familie, so moet dit gaan in die liggaam van Christus. Die liggaam van Christus is 'n familie, wat mekaar moet lief hê. En dan gaan ons Numeri toe, onthou julle Numeri, het ons gesê, almal is belangrik. En soos wat ons elke keer met die nagmaal dit onthou, net soos wat Christus toe nou gekom het, die brood gebreek het,
het hy gewys, dis my liggaam wat gebreek is, en vir jou gee ek 'n stuk van die gebreekte brood, en vir jou gee ek 'n stuk. So, jy is die hand van Jesus, jy is die voet van Jesus. Nee, elkeen van ons is belangrik. En die voet kan nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie. En as een gedeelte van die liggaam lei die hele liggaam, en dis waartoe ons moet streef in die liggaam, om te sê, maar ons moet mekaar so sien, dat elkeen is belangrik. En as een gedeelte swaar kry, gaan die res ook swaar kry. En dit herinner ons aan dit wat Numeri ons geleer het, elke gedeelte is belangrik. Dan Levitikus, onthou Levitikus het 'n fokus gehad op die heiligheid van God. Nee, en in Korintiërs het dieselfde gebeur. Die Here vra vir hulle, want hy kan sien die oordeel van God is op daai gemeente. Hy sê, hoekom is daar so baie siekes onder julle? Hoekom is daar so baie wat swaar kry of hoekom gaan daar so baie van julle dood? En dan sê die Here, maar dis omdat julle 'n oordeel oor julleself geëet het en gedrink het. Nou wat het gebeur? Basies daai gemeente het ook bestaan uit rykes en armes, en dan met die gesamentlike eet het almal hulle kos gebring, maar die rykes wou dan nie gedeel het met die armes en wat hulle gedoen het, hulle het hulle eie kos klaar geëet tot op so 'n punt dat hulle dronk was al van die wyn en die brood wat hulle geëet het, dat hulle het hulle self verlustig, nee, in dit gulsig met hulle eie kos, en dan was die armes nog honger. Hulle het eintlik nog niks gehad nie, maar hierdie ouens was al dronk daarvan, nee, en op hierdie manier sê die Here, maar nou het julle presies die teenoorgestelde gedoen as wat dit veronderstel is om te beteken. Hierdie is 'n maaltyd waar julle liefde vir mekaar kon wys en vir die wêreld kon gewys het hoe lyk liefde, en julle doen presies die teenoorgestelde. En daarom is daar 'n oordeel oor hulle. In die Korintiërs. En die Korintiërs is een van die min boeke, daar word nie baie van die nagmaal gepraat nie, maar Korintiërs is een daarvan. En dit is in die gedeelte waar die Here sê, maar jy is die voet en jy is die hand, en dan op 'n einde dan praat hy oor die nagmaal op hierdie manier. So, die nagmaal is ook heilig. Nee, en dit kan die oordeel van God bring waar dit onheilig word. Nou geliefdes, daarom die wyn ook, nee, die wyn herinner ons aan die bloed van die lam wat gesien is aan die deurkusyne. Dis die bloed van Christus alleen. Onthou, hulle is nie gered omdat hulle moreel was of omdat hulle gevorder het op hulle heiliging nie. Dit was alleen die bloed wat die doodsengel gesien het en die oordeel dat die gesin vrygespreek is van die oordeel, omdat hy die bloed gesien het. En dis dieselfde met Christus. Dis alleen die bloed van Christus wat ons vryspreek van dit. My dade kan nie bydra tot dit nie. En weer eens, nee, wanneer ek werklik besef hoe kosbaar die bloed van Christus is, dat dit God se seun is wat hy vir ons kom offer het. As ons deur die Ou Testament lees en ons besef hoe kosbaar dit is, dan sal ek nie anders kan as om heilig te wil leef nie, as om te wil doen wat die Here vir my leer en so te leef, mekaar te begin oordeel, nie op wêreldse standaarde nie, maar op na mekaar kyk deur die oë van God. Nee, geliefdes, jy kan alles in hierdie wêreld besit en niks vir die Here gedoen het nie, of jy kan niks besit en hordes mense na die Here toe gelei het. En wat gaan eendag tel as ons voor die Here is? Dit wat ons vir die Here gedoen het. Alles wat ons by mekaar gemaak het, gaan net nie bly. En daarom, die belangrikste vir ons moet wees, is om nie na mekaar te kyk deur wêreldse oë nie, want dit is tydelik en dit gaan ophou, maar dit wat ewigheidswaarde is dit, mag jy dit raak sien, geliefdes, en mag jy herinnering van die Paasfees daaraan herinner, en al sy kleiner faktore daarvan, en mag die Heilige Gees hier so genadig wees, om dit 'n werklikheid te maak, en u onderdanig te maak aan die Here. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, liewer wat 'n wonderlike voorreg om weer herinner te word aan u offer wat u seun gegee het, of as dat u seun vir ons gegee het as offer, Here, en daardeur u verlossingswerk kan sien en die liefde. Liewer, ons dankie vir dit wat u vir ons gedoen het. En Here, dat ons gereeld daaraan herinner kan word. En liewer, help ons om dit toe te pas, dit wat ons gesien het. Here, dat u vir ons gewys het, dat elkeen wat deel vorm van u familie,
dat ons nie na ons uiterlike mekaar sal beoordeel nie, ons prestasies nie, maar dat ons mekaar sal oordeel deur u oë. Ons sal sien ons elkeen wat u vir ons gegee het, is ewe belangrik, ons is elkeen eintlik as een gedeelte van die liggaam lei almal, en dat ons al hoe meer mekaar so sal sien, dat ons band van liefde so sal groei, dat ons dit sal doen, en weer dat ons die toets sal deurstaan, dat ons nie mekaar op wêreldse maniere sal sien nie. En Here, dis slegs moontlik deur die werk van u Gees. Here, dat ons mekaar so sal oordeel. En Vader, daarom vra ons dat ons as 'n liggaam al hoe meer sal heg word, en dat ons sal sien daar waar mense dalk swaar kry, of dat ons sensitief sal wees daarvoor, en weer op so 'n manier gehoorsaam sal wees aan u. Here, help dat die woord sal indring in ons harte, en berei ons harte daarvoor voor, dat ons vrugbare grond sal hê, dat ons sal vrug dra in wat ons doen, en weer dat ons ook sal raak sien, en dat ons hoop wat ons het op u sal vestig. Ja, dat ons op hierdie manier sal groei, en ons bid al hierdie dinge nie dat ons verdien nie, maar alleen in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Geliefdes, kom ons sing saam, soek in God jou sterkte. Soek in God jou sterkte, kry by hom jou krag. Maak sy wapenrusting jou gewone draag. Nie teen vlees en bloed nie, maar teen bose lus. Dis waarteen ons elke dag se stryd en worsteling is. Teen die onheilsmagte geeste in die lug, veg ons met die Here, en ons sal nie vlug. Waarheid en opregtheid, altyd op hul pos, met die blye boodskap, dat die Heer verlos. Met geloofsvertroue, as 'n skild wat keer, daarmee kan ons elke aanval van die bose weer. Helm van verlossing, stewig op die kop, veg ons met die Gees-swaard, dis die woord van God. Doen ons alles bidden, sal die Gees ons lei, sal ons op en wakker en gewapen bly. Dan sal ons kan saam staan, saam kan bid en werk. So maak ons oorwinnings moontlik vir God se saak en kerk. Bid en samewerking voluit as 'n span, open die geheime van die Heer se plan. Geliefdes, gaan die week in met die seën van die Here vanuit Numeri 6 vers 24. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en aan julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Hand aan Heer, hand in